Goedemorgen, dit is vrijdagochtend 16 april. En ik is al van vroegochtend al wakker, soos elke ochtend wat ek 3:30 opstaan, om my gedagtes achter mekaar te kry, om 'n boodskapie uit te bring na elkeen wat wil luister. En vanochtend wil ek gauw vinnig weer raak in 'n story wat nou weer kop uitsteek. En dis die beskuldigings daarvan dat ek 'n vrye messelaar is. Behalwe vir die feit dat dit 'n absolute belaglike beskuldiging is, is dit natuurlik 'n manier om verdeeldheid te saai, verwarring te skep en om onmin tussen ons eie mense te veroorsaak. Ek was nog nooit 'n vrye messelaar nie. En ek is nie 'n vrye messelaar nie. Ek weet nie eens waarvoor hulle staan, waarvoor hulle hulself beywer, wat hulle oogmerke en doelwitte in die lewe is nie. Maar dit lyk my tog dat daar mense onder ons is, en dis van ons eie mense, wat niks anders doen as om te probeer fout vind en te kritiseer nie, met ander woorde, om verdeeldheid te saai. Nou ons vyand, wie dit ook al mag wees, weet dat as ons, as wit mense in Suid-Afrika, die dag saam staan, saam gegroepeer is, sal ons 'n onkeerbare mag vorm. So een van die grootste wapens en maklikste aanwendbare wapens is dan om verdagmaking te doen, om verdeeldheid te saai en om stories te versprei wat nie waar is nie, maar daai stories wat versprei word, veroorsaak op die ou einde van die dag verdeeldheid en dit maak ons swak. Nou dieselfde mense loop rond met die stories van die ja-stem destyds of die nee-stem. En wat my aanbetref, is die ja of die nee-stem absoluut irrelevant tot die situasie vandag. Want ons is in hierdie situasie waarin ons is, en ongeag hoe ons hier gekom het, gaan dit nou oor hoe gaan ons hier uitkom? Hoe gaan ons 'n oplossing vind? En jy vind geen oplossing deur in die verlede te gaan krap nie. Jy vind geen oplossing vir die probleem van vandag as jy die hele tyd na die oorsake in die verlede gaan soek nie. Vergeet daarvan en kyk vorentoe. 'N ander ou argument wat eintlik nou mense al moedeloos maak is die argument oor: is jy nou 'n boer of is jy 'n Afrikaner of wat is jy? Dit maak vir my net so min saak oor wat jy is. As jy jouself vereenselwig met ons oorlewingsstryd, is jy reg. As jy Afrikaans praat of Engels praat of 'n ander taal soos Portugees of Duits, maar jy vereenselwig jou met die ideale van ons, die ideale van 'n vrye volk met 'n Christelike geloof, dan is jy welkom. Moenie toelaat dat individue verdeeldheid saai oor vals gerugte, onomkeerbare besluite en alles wat daarmee saamgaan nie. Ons moet hande vat. Ons moet saamwerk, ons het nie 'n keuse nie. En in hierdie oggend wil ek vir elkeen van julle vra wat hoor, wat iemand anders toesnou of agteraf oor lelik praat en valse gerugte versprei, wil ek net sê, dink 'n bietjie. Ek dink dade spreek harder as woorde. En baie mag dink dat ek sit elke oggend hier en ek maak my praatjie van 10-15 minute en dat ek niks anders as dit doen nie
hou 'n bietjie my program dop. Hou 'n bietjie my reisprogram dop. Gaan kyk van hoeveel plekke af ek al uitgesaai het en waarheen ek gaan. En dat die een dag sal ek in 'n plek soos Jan Kempdorp 'n vergadering toespreek die aand en die volgende aand is ek weer terug hier in die Kaap of is ek in Johannesburg. En ek is baie, baie besig en ek doen. So voordat iemand my weer beskuldig van vrye meselary en al sulke goed, gaan kyk eers na wat ek doen vir ons mense. Terwyl baie ouens niks meer doen as om valse gerugte te versprei en verdeeldheid te saai nie en in die hande van ons vyand te speel nie, staan ek elke oggend 3:30 op. En dan neem ek my opnames en dan saai ek dit uit, sodat ek elke mens wat wil hoor kan bereik, sodat ek elke mens wat wil luister 'n bietjie inligting kan gee, raad en advies. Ek het al baie oorweeg, want dis 'n groot opoffering om elke liewe oggend om 03:30 op te staan. Dit maak 'n mens moeg, dit put jou uit. En ek het al oorweeg om dit te los. Want ek het al baie dae gevoel dis asof ek onnodig praat en mense net hierdie praatjies gebruik om my te kritiseer, om my sleg te sê en om dit wat ek aanbied af te kraak. Maar dan kry ek soveel goeie terugvoer van soveel lede, soveel dankbaarheid vir hierdie opoffering, dat ek voel ek moet aangaan om julle daagliks op die een of ander manier in te lig. So terwyl ander my afkraak, terwyl ander verdeeldheid saai, probeer ek mense aanmoedig of bemoedig om ons bedreiging te weerstaan en gereed te wees vir dit wat mag kom. Ek ry duisende kilometers om precies dit te gaan doen, maar ek ry ook duisende kilometers om te organiseer, om te beplan en om te sorg dat dit wat ek predik, ek self uitvoer. Ons verhuis binnekort na Appington. Daar is 'n goeie rede daarvoor. En ten spyte van al die praatjies wat ek gegee het, waar daar soveel leidrade in is, is daar steeds mense wat nie weet oor hoekom gaan ons Appington toe nie. Maar wanneer ons moet regmaak vir iets wat op pad is, dan moet ons regmaak om ook vir onsself te positioneer ten opsigte van dit wat kom. Nou, terwyl ek al hierdie goed doen, is meneer die vrye meselaar jagter net besig om verdere verdeeldheid in ons midde te saai, terwyl ons eindelijk meer en meer moet saam staan. In hierdie tyd wat voor lê, moet ons vergeet van ons verskille. Ons moet vergeet van klein goedjies. En as jy nie met my plan saamstem nie, as jy nie met ons plan saamstem nie, as jy nie met die Suidlanders se plan saamstem nie, dan is jy mos vry om jou eie plan te maak of om jou by 'n ander groep te gaan aansluit. Om watter goeie rede moet jy die plan van die Suidlanders afskiet as jy self nie 'n lid is daar nie? Ons is nie perfek nie. Niemand is nie. Ons maak almal foute. Maar ten minste probeer ons. Ten minste het ons 'n plan. Ten minste kan ek vanoggend uit die diepte van my hart sê dat ons so goed voorbereid is as wat ons kan wees. Dat ons so gereed is vir dit wat kom in Suid-Afrika as wat ons kan wees.
My uitnodiging vir mense om aan te sluit is nie omdat ons nog lede wil werf nie. Dis bloot om vir allemaal die geleentheid te gee om anargie, geweld, chaos te kan oorleef. En daarmee sal ek voortgaan. Ek sal elke oggend voortgaan om mense te bemoedig sodat hulle kan weet waarheen om te gaan, wat om te doen in die geval van die uitbreek van geweld en anargie. As ons gaan kyk wat oor die afgelope tyd hier in Suid-Afrika plaasgevind het in opsigte van betogings, moorde plaasaanvalle, die staatsinstellings se verval, die wanorde, die onvermoë. En ons kyk na oplossings, is daar baie min oplossings oor, baie min keuses vir ons oor. Maar om enige iets te kan doen, moet ons heel eerstens die situasie oorleef. En as ons dit oorleef het, kan jy met die volgende fase kan ons begin en ons kan heropbou. Want dis duidelik vir my dat die Weermag en politie besig is om beheer te verloor in Suid-Afrika en dat misdaad besig is om totaal oor te neem en dat op die ou einde van die dag ons na onsself sal moet kyk. Dat ons moet voorbereid wees vir die totale ineenstorting wat nou onafwendbaar op ons voorstoep is. My pleidooi vir oggend aan iedereen en elk is, vraag vir jou self die vraag af, wil ek deel uitmaak van een georganiseerde groepe organisatie en wat kan ek bydra tot die sukses van hierdie organisatie? Nie so sekere mense my vraag, nou wat gaan julle vir ons doen nie? Dit wat ons bied is baie baie duidelik. Vraag eerder, hoe kan jy betrokke wees? Hoe kan jy waarde toevoeg? Hoe kan jy ons versterk? Watse kundigheid kan jy tafel toe bring? Dit wat jy weet, jou vermoëns, hoe gaan dit ons volk help gedurende anargie? Gedurende 'n tydperk waar ons dalk vir ons lewens sal moet vlug. Totdat ons saam kan staan en saam die bedreiging kan beveg en uiteindelik om dan wet en orde in die land te kan herstel. Daarvoor het ons baie spesifieke kundigheid nodig. En in plaas van kritiseer, vraag jouself die vraag af, wat kan jy bydra? Wat kan jy gee? Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie. Hier lê 'n naweek voor. Dink oor wat ek vanoggend vir julle gesê het. Die tyd om verdeeldheid te saai is verby. Jy hoef nie ons plan te ondersteun nie, maar jy is welkom om dit te doen. Maar om kritiek te lewer, om die groep af te kraak, ek dink daar fouteer jy. Kom vat hande, kom wys ons hoe 'n goeie planmaker is jy. As jy een is, of is jy dalk net 'n agent vir jou swart base in die inligtingsdienste. Sterkte.